Goeiemôre geliefdes. Wat 'n voorreg om weer eens vanmôre so by Vader te kom sit en die stem van sy woord te hoor. 'n Kragtige bemoediging, kosbare woord hier in Jesaja 45. Ek lees vir u. Kom ons luister aandagtig. Wie hom wat met sy formeerder twis. 'n Potskerp by erdepotskerwe. Sal dan die klei sê aan die wat dit vorm: Wat maak jy? Of jou werk sê: Hy het geen hande nie. Wee hom wat vir die vader sê: Waarom verwek u? En vir die vrou: Waarom het u wee? So sê die Here Jahwe, die Heilige van Israel, sy formeerder: Vra my aangaande die toekomstige dinge. Vertrou my seuns en die werk van my hande aan my toe. Ek het die aarde gemaak en die mens daarop geskape. Ek, my hande, het die hemel uitgespan en ek het aan sy ganse leerskare bevel gegee. Ek het hom verwek in geregtigheid en al sy weë sal ek gelyk maak. Hy sal my stad bou en my ballinge loslaat sonder koopprys en sonder geskenk, sê die Here Jahwe van die leerskare. Wat 'n lieflike woord. In besonder hierdie versie, vers 11. So sê die Here Jahwe, die Heilige van Israel: Vra my aangaande die toekomstige dinge. Vertrou my seuns en die werk van my hande aan my toe. Dis 'n kragtige, wonderlike woord hierdie vanmôre. En so moedig Abba Jahwe, ons Vader in die hemel, ons aan om te vra aangaande die toekomstige dinge, aangaande sy seuns. En so het dit net by my opgekom in die gedagtes dat, soos Jeremia 29 vers 11 sê, my gedagtes aangaande julle is goeie gedagtes en nie slegte gedagtes nie, en dat julle hoop vir die toekoms kan hê. En dit is nie altyd so nie. Daar is baie baie